Hallo, Spink, sê is heel eerste vanavond. Oulike naam. Hallo, Estelle. Hoe gaan dit julle? Hallo, Ilani. Lanklaas jou gesien, jong. Hallo Wilma. Nou ja, laat ons begin. Heel eerste wil ek vir julle iets wys. Hallo Marita. Loer hou in. Ok. Ek wil julle gauw aan iets voorstel wat ek jare terug gesien het en Marita sal nou weet waarvan ek praat. En hier is 'n pick-up tool. Ach, shame. Dis goed, Ilani. Hierdie het ons by die naalwinkel gekoop. Hierdie is 'n heerlike pick-up tool, jylle, en hy is nie eers R10 nie, as hy so baie is. Maar die takkie, jy onthou wat ons vir dit betaal? Ek het nog vir jou gaan koop oor die pad. Ek wil jylle nou net gou wys hoe werk hy. Hier het ek nou klomp beads. Nee? Ok, kom ons haal nou van groot en klein uit. Ek kan nou nie so vreeslik baie nie. Dan, al wat hierdie ding doen is, hy tel hom ook op. Dit is wat die dames mee naal goed doen. Jy het niks stouts gedoen nie, ja nie, ons ook. Hallo Charlene. Ja, en hy maak lekker skerp. En ek het dit nou weer al nie vandag ontdek nie, hy is altyd hier in my houer, maar ek het net vergeet van hom. Hallo Renai. So hierdie is 'n heerlike pick-up tool, kyk net. Sien julle? Hi Lorraine. So ek wou net vir julle gewys het. Hierdie is baie baie oulik en baie lekker. En ek meen hierdie is al 3 jaar, 4 jaar oud Marita en hy tel nog steeds op. Ken nou. Die kleinste pereltjie. Ja, by 'n naalplek. Soos wat sê die naalplek? Planet Nails. You can get it at Planet Nails and those places. The nail technicians are using it for the nail art. Charlene? Hallo Mariet. Nee, ek verkoop dit nie. Hier het ek nog in Rustenburg gekoop. Maar ek kan dit gaan soek as julle wil hê ek moet dit gaan soek. As ons weer mobile kan wees. So ja, dis 'n fisieke oulike toeltjie. Kyk daar, tel hom one by one op en ek sit hom terug waar hy hoort. Sien julle, is oulik, nie? Maar jy het, ek sal vir jou gaan soek as jy wil. Hallo Elise. Ja, en ek sit hom net terug in sy houertjie en hy hou. Dit, ja, ek sal vir jou een kry. Dit is 'n pick-up tool, Elise, wat jy by die naalwinkels koop. Hy werk beter as hy vreeslike duur pick-up goed. Nee, is nie kwassie nie, dis 'n potlood, maar het so geel, ek weet nou nie of ek reg is in die kamera nie, ek kan dit nou nie sien nie, ek is bietjie, hy lag. Het is 'n potlood, maar het lyk of hy, ek weet nie wat is hier op nie, of het
Dit laat my dink aan kerswas. Kyk Elise, so. En jy sukkel mos maar altyd om die goeters opgeplak te kry waar jy hom wil hê. Ja, so wax potlood. Marita, jy's reg. So dan tel jy bloot jou pareltjie op en ja. Ons het ook van die duurstes, maar hierdie werk precies net soos wat die ander werk. Kyk dan. Hy tel hom op en jy kan met hom maak wat jy wil. So ek sal gaan kry vir die wat nie naby 'n naalwinkel is nie. Julle moet my net laat weet. Oké. Okay. So dis hy. Ja, dan beteken eintlik niks. Ek het ook so een, die een wat jy moet draai. Ja, dis hy wat ek van praat. Oké. Okay. En voor ek nou aangaan met ons album, laat ek nou net eers gaan gepraat. Julle, ek het nou 'n bietjie gaan navorsing doen oor hierdie junk journal ding wat ons gister wat ek gister oor gevra het vir die wat hier was. Nou ek persoonlik is nie 'n junk journal mens nie. En ek het nou my ek het gaan kyk na verskillende mense se goed en ek weet nie, 'n junk journal het nie vir my enige ek wil nou nie lelik klink nie. Ek wil nie 'n ding hê wat ek op die rak sit en ek nooit na hom kyk nie of nooit in hom werk of op aan hom werk en so nie. En ek is nie gegeer om ek sal seker baie junk kry as ek dit soek, maar ek is nie op die oomblik gegeer vir so iets nie. So toe het ek gaan kyk vir ek het baie mense se goed gekyk. En ek het nou, die ding moet vir my funksioneer, hy moet vir my werk. En ek het nou een gaan maak met 5 signatures in. Maar ek het dit bloot papier gebruik. En nou die rede hoekom ek nou die ding so gemaak het, is ek het teruggegaan en van 2006 af. So goed vir myself of 2016 het ek goed vir myself neergeskryf wat ek graag wil doen. En dan het ek, as ek iets ouliks gesien het, het ek het neergeskryf. En op 'n tyd plek het ek 'n sampeltjie gemaak. Soos hier. Ja, dit is so. Hallo Elsabie. Maar die ek is nog nie by die mediums op hierdie stadium van my lewe nie. Ek weet hoe om alles te gebruik en alles te doen. Ek meen Marita en wie ever ook al by my klas geloop het sal weet. Maar ek sal liewerster hierdie tipe goed in een boek wil sit, want ek het 'n klompie hier en ek het 'n klompie daar. Ek wil vir julle tog hierdie een net wys. Kyk hier. Dit het ek so oor die jare al by mekaar gemaak. Met tips en tricks, ja. So hy staan nou daar bo en hy het verskillende goed in. Covers vir voor. Ok, dan het ek toe ek met my templates begin het hierdie ingesit. Nuwe templates. Goed wat ek gesny het. Ek het hierdie tipe goed gedoen. Hallo! Cheryl. So ja, dis goed wat ek nog wil probeer en
aangaan mee. So hierdie wil ek dan nou deurgaan en alles in hierdie boek kan doen. Julle, ek het te veel boeke. Ja, ek sal. Hallo Trudy. So ja, ek wil al hierdie goed. Weet ek verskillende hinges en spines en sulke goed foto's van goed van gemaak. Hierdie is maar nou net 'n gedeelte van dit wat ek al gedoen het. So ja, ek wil dit in hierdie boek doen. En dan nou soos iemand gesê het as jy my kwaad maak, wil ek dit hier in kan skryf. Alhoewel ek dink ook nie is 'n goeie ding nie. So dit is wat ons môre middag gaan doen. Die ding moet vir my werk. Ek wil nie hê 4 uur Ilani. Werk jy dan? OK, hy gaan vir my werk, so ek gaan hom gebruik. En ek gaan môre middag nog een maak. Wat julle kan so lank doen is julle kan julle papier, as julle dit saam met my wil doen, 10 bladsye maak per signature en dit afsny by 10.5. So hierdie is 10 bladsye per signature van 10.5. En dan het ek ook gedink, OK, dis reg. En ek het hekelgare gebruik hier so julle. So ja, hy gaan vir my werk. En dan wil ek by julle hoor. Ek het die lank terug. Hierdie gaan aflaai op die van die internet af. Dis 'n ek sal dit 'n scribbook organizer noem. O, dis gaan wonder ek het so baie donker nie. Ja, jy kan dit daarvoor ook gebruik, Elise. Goed, en dan het ek 'n ander prentjie gaan aftrek wat so lyk. Hierdie een met die verskillende laaie. En ek het gedink ons moet hierdie begin. Is dit sien julle my duidelik of is dit net myne wat onduidelik is? Sien hierdie een lyk so. Ek sal hom nou net bietjie anders te doen want ek wil loslaaie in hom hê. Ek sal hom nie wil met afskortings maak nie. Ja, maar Trudy, ons doen dit oor 'n paar dae. Ek dink ons moet na die die journal moet ons hierdie ding begin. What you say, women's? Ja, sonder afskortings. Maar Trudy, nou het ek gedink party van die laaie kan 'n ou sê helfte van dit maak. En dan party vol laaie jy weet meer vol, maar ek soek tog daai laaie wat so halfpad gemaak is. Ek dink ook so, Spinks. Nee, is nie so groot werk nie, Elise.
Ja, so half en 'n vol. En 'n half en 'n vol. En ons maak hom nie diep nie, ons maak hom net so 6 duim. Hy sal stewiger wees. Nee, ons gaan nie goed kort nie. Wat het julle chipbord? As julle chipbord het, is dit reg. Hoeveel chipbord het julle? Ja, maar dis hoekom ek nou vra, hoeveel chipbord het julle? Ek het so 'n ding nodig. As jy chipbord 12 by 12 het, is dit genoeg. Ja, genoeg, genoeg. Wie van julle saam met my? Maar ek gaan hom saam met julle doen. Soos wat ons gaan ek saam met julle dit doen. Ek kan nie, ek het nie genoeg chipbord om dit te doen en weer te doen nie. Ek gaan dit begin as julle sê dis reg. Het jy maar het? Hoeveel het jy? Okay, as jy het en jy, okay, Lorraine jy het en Elise het jy? Also wie jy Renée het. Maar jy het. O, okay. Julle sien ek het nie meer nie. Ek het dit alles gebruik vir albums. So ek dink een of twee sheets oor, maar dit sal genoeg wees vir dit wat ek wil doen. Dan maak ons hom julle. Wat sê julle? Ek dink so. Dis 'n projek wat ons lekker lank gaan besig hou. Jy kan byvoorbeeld jou hierdie buite met chipbord doen en dan hierdie die laaie met boks as jy wil. Else by my nou ook moenie alleen voel nie. Kyk, hier's 1 2 3 4 5 6 laaie. Nou as ons sê hierdie kom ons sê kom sê ons maak hom 2 duim. Né? So ons het 2 4 6 8 10 12. 12 staan hoog, 12 staan so hoog. Ja. Ja, maar ons sal hom so maak dat jy kan bysit, dat jy kan bylas. So as jy net 4 laaie het met dit wat jy het, kan jy hom net 4 laaie maak en as jy weer het, dan gaan jy aan met jou 6 laaie. Ek dink ons moet hom 2 duim maak. Hy gaan 2 duim is vir my 'n lekker size. Ek wil nie groter gaan nie, want die oomblik as jy groter gaan, dan laai jy 'n klomp junk daarin en dan maak jou laai so. Maar weet julle vir wat wil ek dit hê? Vir my potlode en my penne en my goedjies wat net rond lê. So ek gaan dit doen. OK, sjop. Dan gaan ons met dit begin Woensdag.
Okay, die junk journal pick-up tool het ek gemaak. Laat ons begin. Welkom vir die dames wat hier is vanavond. En ek het besluit om die buiten te gebruik, ja. Ja, ook nie te diep nie, dan anders te overload ons om. Die mense wat nou die ding is gekoop het by my, die, wat is het? Deck of cards, julle het julle ding gekry, so ek gaan hom nou vir julle, ons gaan hom nou mekaar sit, julle cutting guide. Ek het net een van hierdie, julle ek het nog baie papier eintlik oor. Ek weet nie hoe dit nou gebeur nie. Ek gaan, so ver ek gaan, vir die dames wat hier is, wat dit nie gekry het nie, omdat dit 'n gratis album is, gaan ek vir julle die grootes gee, die sizes gee, maar ek gaan dit nie herhaal nie. Ek gaan dit gee, en as jy dit wil, die album saam met ons maak, dan moet jy dit neerskryf. Ok? So, ons album se buitenkant is 5 3/4 by 6.5. 5 3/4 in die dwarste, 6.5 onder toe. Goed. Nou gaan ek net gaan gom sit. Dit was weer vir my 'n oog oopmaker. Hierdie deck of cards. Heel lekker, het verskriklik geniet. En ek sê vir elke een dankie. Dat julle hom saam met my gedoen het, want dit was rarig die moeite werd. Ek het net weer eens besef hoe nietig is ek as mens. Goed. Ja. Reg, kom ons maak hom plat. Ok, hier, hy is nou 5 3/4, so ons gaan hom 6 3/4 sny. In sy lengte. Nee, 7 3/4, sorry, want jy het 'n duim aan elke kant nodig. En hierdie een, wat jy dan nou afsny, gaan jy ook 7 3/4 sny. Want ons moet hom las aan die een kant. Hulle het nou die TV's is klanksagter gesit, maar hoor hoe gesels hulle. So. Ja.
O, die Spaanse bread, excuse. Hy is 2. Wat is hier? Is nou iets wat nou nie daar hoort nie. Nou, hoe breed het ek die ding gesny? O ja, Annemarie. Ach jylle, my oog nee, kom ons werk maar met hom so. Ek gaan nou net vir myself weer een potloodlijntje trek, een half duim is genoeg. Hy moet net werk, ek het nie nog gebruin papier nie. En dis nie dat ek vannacht kan gauw winkel toe gaan nie. Ja, hy sal werk. Ja. Ach, dankie Elani. Ja, ek hoor ook nie die stem, ek kan ook nie hoor waar oor hulle praat nie. Goed. Oeh, nee, hier moet ons taaiwek in sit. Skies jylle. Die rede hoekom ek dit sê, is ek het gesien hierdie album van my. Omdat ek kaartstok gebruik het, is hy besig om te baars hierso. En, maar ek dink ek het die week op, maar laat ek net doodseker maak. So ek gaan hierdie in so 4,5 sny. Nee, gaan om 5 sny. Haal af my tiebacking. Sit hom vas. Ek kom net gaan reg sny julle. En sy. Ek gaan hom nou net so kort duim daar vanaf sit. Maar toe maar. Dan gaan ek hom afhaal. Hom neersit. En hier is nou gom jylle. So laat ek nou net gauw my papier weer kry. En
En hier ook. Ach, Annemarie. Nou, ik moet net hier gom sit. Hier vat ek sommer van hierdie lekker breë een. Gaan hem nou so 'n bietjie overlap. President praat ons volgende is met hulle, oh my genade. Ek gaan net hierdie een gelyk sny. Type afval. Ja. So 'n bietjie onder sy lyntjie. Burnish. Just like Marie heet. Boekhoekmaker. En zoekies af. Hallo Haroldien. Nou vat ek my gom. My double-sided tape en ek sit hom aan. Hierdie kante gaan ek aan hierdie kant ook sit, omdat my my papier 'n bietjie breër is aan die kante. OK. Net hier. Die backing afval.
Nee, ek gom nie hierso nie. Ek sal hier gom smeer, maar nie hier nie. Ag, ek kan seker. Dis net as ek groot spasies oop het wat ek lief is om te gom. Maar die kleiner spasies hoef jy nie eindelijk te gom nie. Maak jou hoekies mooi. Onthou ek het nou hier gom en hier, maar kos het nog gom op. Sy. Nog een. Goed. Nou, wat ek gedoen het, en jy sal dit nooit sê as jy hierdie album kyk nie, maar as jy baie mooi kyk, sal jy sien is hier gelas, hier in die binnenkant, maar dis, jy sien dit nie eers nie. Yes, Trudy. O, baie, Spinks, baie, ek kan dit nie. Ach, dankie, Elise. Ek weet nie, as ek 'n nommer op dit moet sit, weet ek nie. Dan het ek nou, ek het 2 van myself uitgehou, van dit wat ek oor het, om hierdie spesifiek mee te doen. So ek het 1 hier gebruik, so. 1 daar gebruik, so. En toe ek om hier afgesny het, het ek hierdie stukkie hier gebruik. Nee wat, hallo Liana. Met die bruin papier wat ek oorgehaald het van die deck of cards. Ok. Goed, nou gaan ek net eers, voor ek vergeet, hier op my gom sit. Jy stop altyd 'n 8ste voor jou. Jy begin 'n 8ste en jy stop 'n 8ste voor jou eindpunt. Jy weet wat, Spinks, en ek baie keer maak ek nog steeds foute. Goed, ons het hom hier. Ek wil nou net hier meet. Ek gaan hom op 2 sny. Mm-mm. 1 3/4.
En wat is hierdie een? Wat moet hy eindelijk wees? 6 en 3 achtste. So dan gaan ek hierdie een wat oor is, op 6 en 3 achtste sit. Yes Marita, jy kan miskien sê. Yes, ek het al baie gemaakt. Ongelooflik. Verskriklik. Ek dink my blyd is besig om te sterwe. Want hy maak nou alweer hierdie koekies wat ek nou nie van hou nie. Las. Like so. Ek gaan my 3/8 tape gebruik. Kan ek my papier plak. Daar is hy, mooi maaikie. Ja, reg. En hierdie een. Hy is te kort. Of is dit nou die een? O nee, yes, hy is nog te korter. Annemarie. Ok, is nie die eind van die wereld nie. Ek het nog so paar stukkies oor, so gaan een van hulle vat. Dis precies wat ek oor het, julle. Nee, ek hou nie daarvan. Ach, baie keer hou ek daarvan. Ek is net nie lief daarvoor nie, Elise. Ok, as ek hom so vat, wat ek hom nou net eers gaan goed dieselfde sny. Ok, nee, laat ek het doen soos ek het altyd doen. Goed. Ek kan van my tape aanset. Een duim tape. Hi, Aziza. You're not supposed to have the army there. Oh, you mean the real army? Oh my word. Okay. Yeah, your family is not supposed to visit you, Aziza.
preek ek. Ja, okay, you mean like that. Okay. So. Okay. Kom, ons, ek het nou al so baie tyd gemors. Let's go, babies. Ek sien dit sommer duidelik. Okay. Kom ons sit hom op. Daar's hy. Nou soek ons ons foutjies. Ja, dis beter. Nee, ek dink ek het nie daai week in daai een nie. Baie beter. Goed, dan het ek nou vir julle gesê vir die mense wat nie die notas het nie. Die hensysteem is 6 van 5 by 7 agste by 1 en 'n kwart. En score op 'n half en 'n 3 kwart. Dan wil ek ook net vir julle sê score on short side meen, dis nou die Annemarie taal hierdie. Score on short side meen SOSS. Score on long side is SOLS. Score on three sides is score on three sides beginning with the long side first. Score on two sides is score on two sides. Oké. Okay. O, Gerselda, ons het gepraat oor hierdie. So. Ons gaan dit aanpak. Môre gaan ons die joernaal doen. OK, ja, gaan dit nou doen. Môre gaan ons die joernaal doen en dan oor môre gaan ons begin met hierdie. OK, as ek vir jou sê die eerste bladsy is dis 'n pocket. Side is a side pocket in ander woorde. 3,5 by 6 en 7 agste. Nou sê ek vir jou score on three sides. Nee man, ek gaan dit nie nou doen nie, Trudy. Nee, ek het geen idee, die Gerselda, ek het dit nog nie gemaak nie. So ons moet maar kyk.
Ek is nou nog nie daar nie. Al wat ek nou nog by is, is die spine, of die hinge-systeem, wat ek vir julle gesê het, 5 7/8 by 1 1/4, en ek score op 1/2 en op 3/4. So ek het hom nou ingesit, in my chip, in my machinekie, my scoreboard. Ja, ek sal dit nou doen, Trudy. Op sy kortkant gaan jy nou dit so doen. Jy gaan hom op 1/2 skoor en op 3/4 skoor. Ok. As ek vir jou sê skoor on long side, meen ek, sê byvoorbeeld hier is jou pocket, nee? Dan bedoel ek op die long side is hierdie kant. Score on short side, meen ek is hierdie kant. Nou as ek sê long side, meen ek jou long side moet in jou scoreboard wees voor jou. En dan moet jy om 1/2 duim byvoorbeeld daar score. As ek sê score on short side, nou, ek het hom klaar geskoor aan die onderkant, ek het gaan hom daar skoor en ek gaan hom weer draai en ek gaan hom hier skoor. So nou het ek hom op 3 kante geskoor. As ek sê skoor op 2 kante, dis die meeste van die tyd op die lang kant wat ek dit sê. So dan gaan ek hom insit, ek gaan hom daai kant skoor en daai kant skoor. Dis net die meeste van die tyd is dit net wat ek 'n belly band maak. Ok? So dit is dit. Skryf iemand die notas neer vir jouself. Goed. Nou gaan ek hierdie goeders gou-gou ons binding systeem gou vou. Hierdie is nou nie 'n binding systeem soos julle hom ken nie. Maar dit is ook 'n binding systeem. Almal skoor en vou. Ek sê kwaai, Liana. Ek is nooit kwaai nie. Ag, ek het 'n grap gemaak, Elise. Wat het jy nie gehoor nie? Ja, Liana, ag, maar jy het sy kyk. Nou wil ek net eers kyk. Die rede hoekom ek sê ek wil net eers kyk is as ek hom daar sit en ek sit my tweede een daar. En ek sit my derde een daar. Gaan ek nie genoeg plek hê nie. Hoekom is die goed nou so verskillende lengtes? Het ek nou iets verkeerd gedoen, julle? Ek het. Ag, toch. Ek is so jammer.
Hierdie moet 3/8 wees en nie 1/2 nie. Wat moet dit wees? 5 7/8. Ja, hierdie is die regte lengte, hierdie is nie. So hierdie 2 is verkeerd. Nee, julle, laat ek dit oor doen. Ek hou nie daarvan nie. Ek maak myself die mekaar, dit vat nie veel om my die mekaar te kry nie. So, ons wil hom hê 'n halftuim plus 'n kwart plus 3/8. So dis 1 1/8. OK, in steede van 1 1/4 gaan dit dan 1 1/8 wees. Maar laat ek nou net my goeders gou sny eers. 5 7/8. By 1 1/4. Nee. By 1 7/8. Ag, 1 1/8. 1 1/8. 1 1/8. 1 1/8. 1 1/8. Hoe flit ons nou 4? Ja. Vijf en 7/8. By 1 1/8. Roek het dan. 1. Een en 1/8. Maar maak het nou weer so. Partyke doen hy dit ander keer en nie, onderkom. OK. Ek hierdie net een kant sit. Sommige die klein skoorboekie uithaal. Dan wil ons hom nou skoor op 1/2. Ag, Liana, ek is so jammer. Die ander kant is 'n 3/8. Ek gaan nou vir jou sê hoekom. 1/2 en 1/4. Die 3/8 is jou spasie tussen jou volgende 2 bladsye. Ek gaan nou Elsabie. Nee, die slooitjie is skoon. Ek gaan nou die katter se blyd omdraai. Ja, ek is my teacher se stem hierdie. Half en 1/4. 1/2 en 1/4. En ook omdat ons net 'n 2 duim spine het, kon ek nie aangaan met die halftuim nie. Dan kry jy net 4 in en ek wil 6 in hê. OK. Toch.
Een half en een kwart, ja, Elise. Een half en een kwart. Dan blijft 3/8 automatisch achter. Nee, Elise, ik het gesê half en een kwart. Nee, dus 1 en 1/8. Waar is die 3/4, Mariet? Ja. Ja, daar sê Elsie. Jy is heeltemal reg. Dis 'n enkel weergawe. Goed, en dan vat ons tapie. My gezooide katter. Nee. Hierdie is mos nou 1 en 1/8. Dan het jy hom op 'n half geskoor. En op 3/4, ja, maar het jy's reg. Want jy hou 3/8 oor. Ja, skus maar het, ek het nou nie gedink soos jy nie. Maar jy is heeltemal reg. Jy hou hierdie 3/8 oor. So hierdie is 'n 3/4 duim. Exactly, net so. Nou begin ons. Nee, Kerselda. Hy is 1 en 1/8 so. Nee? Dan het ons hom geskoor op 'n half duim en dan weer op 3/4 duim. Nie 3/8 nie. Dan het jy te min om te hou vas aan jou bladsy. Goed, kom ons begin. Julle, nou moet ek weer kop hou. Ek het nou alweer vergeet hoe het ek het van die begin af gedoen. O. Ek sit die eerste een net langs die voulyn vas. In die middel. Like so. Ja. Tweede een. Hier waar ons gas het geëindig, die gas het geëindig het, sit ons volgende een. Maar julle, ek voel hom gewoonlik, want ek kan nie sien daar nie. Daar is hy. Daar is ons tweede een. Ons derde een.
Vierde een. Skeef. Ja, ek gaan skeef. Ek gaan my andoei uitplak, julle hoor. Terwyl ek nou wag, ek gou 'n slukkie koeldrank vat. Sy. Dis Andu Haroldien. Net van Mariet vra, sy kan het goedkoop kry. Of sy kan jou sê, waar kry jy dit goedkoop? Wil het nie uitbassijn hier nie. Nou het ons vyf. Nou sien ons oog Christen. Hier is spasie oop, maar nou kan ons niks doen nie. Nou, die sesde een, wat ek doen, is ek draai hom om, soos wat ek hom so sou vasit, draai ek hom terug, en ek sit hom op die ander ene vas, en daar is hy, ja, Liana, jy kan ook maar Haroldien sê. Julle, nou kom ek in die moeilikheid. As ek het nou so sê, ek het nogal na die dag gedink, ek beter my tong in toom hou. Ok, nou wat ek gedoen het. Hierdie is 'n 12-duim stuk. Nou ek het hom dood eenvoudig in die middel gevou en dit is wat oorgebly het van ons stukke wat ons afgesny het van ons deck of cards en hy is 5 duim. So ek het hom bloot gevou en dit gaan nou ons bladsye word hier. Nee, Elise, mag nie woord sê nie. Ok, so, nou gaan ek eers gom hier so aansit. Aan elke hensysteem, hensryke, whatever jy dit noem. Wie van julle kan nie moorde? Nee, Elise. Ja, net op jou half gedeelte, Elsabie. Julle, hierdie kattertjie spaar my verskriklik baie moeite. Ontsettend.
Goed, nou gaan ek my bladsy vat en ek gaan hom insit en ek gaan sien, nou oké, okay, hy pas perfect, ek sit hom neer, ek haal my tie backing af, sien nou dat ek hom daar het, as ek gelukkig is, bly hy waar hy was, en ek kan hom toevou. Haal ek hom in die achterkant ook af. Dan die volgende een. Ek het nog gedink dit werk makliker so. As ek, want ons gaan nie klaar kry vanavond nie, so as ek morgenmiddag weer 4 uur opkom, dan kan ons aangaan met die res. Haal hom af. Ek sien julle maklik gaan werk dit. Betekker is hy spiteful en wil hy nie bly nie. En so. Die blaadjies is 5x12. To be honest, I think so. If you can get it, that's this size. Kijk nou julle, nou sit ek met die uil in my hand en nou sukkel ek met my naal. Ai. Ja, die oopkant is bo. Met die oopkant bo. Reg in die middel, Elise. En die laaste een. Goed, hier gaan ek nou stop met die ga nie die bladsy begin versier nie. Wat ek julle wel wil wys, is as jy
Byvoorbeeld nou sê okay, wel ons moet hierdie bladsye toemaak. We must close it, whether it's be there up top there or up here on the side. Ons moet hom toemaak. So wat ek nou gedink het is, ek het nou klomp duimstukke hierso, of nie 'n klomp nie, so bietjie. Of ek het mos nou bietjie groter stukke. Kom ek julle gou wys. Is nie eers so baie nodig nie. Een duimstukke. Maar keer en weer niks. Dis 'n lawe ding. Sê weer? Nee, afbreek. Okay. Dan gaan hy. Nagkoeks. Half duim skoor, een duim stukke, half duim skoor. Ek het nou net 'n klomp gedoen. Jy moet eintlik 6 hê. 3 4 5 6 Nou besluit jy vir jouself, watter kante wil jy toe hê en watter kante wil jy oop hê? Renee, before your comments go away, you can have signal sheets, but you must remember it's going to be very thin then. Hallo Pietro, ek sien jy iemand sê hallo vir jou. Okay. Nou kan ek wil 3 bo hê en 3 kant. So ek gaan my eerste een bo hê. Nou gaan ek my pot duime merk en ek gaan vir my 3 sny dat hulle die kante toemaak. En ek gaan vir my 3 sny dat hulle die bokant toemaak. Okay. Nou gaan ek hulle vou, omvou. Omvou die hoekies sny hierdie ook nou kon jy niks gesê nie Petronella en dan net ek kan nie sien wie's op nie nê so as jy nie groet nie, kan ek nie sien wie's op nie. So, die toekant is dan onder toe. Ja, die toekant wys onder toe.
Jy gaan dit nou self maak. Ja, wel, jy kan dieselfde same difference eintlik, nee. Hy het net vir my makkeliker gewerk toe ek hom hier gehad het. En onthou, ons werk met afvalstukke, julle. Nee, Petro. Maak jy saak nie. Hoekom voel jy so saak? Oor die nie gesê het jy is daar nie. Ja, man, my nie laag wees nie. Ek kan regtig nie sien wie is daar buite as jy nie vir my groet nie, as jy nie hallo sê nie. Dis nou die eerste bladsy wat ons toegemaak het. Nou het ons 'n pakket bo. Die tweede een gaan ons nou hierdie pakket bo toemaak. Okay. Ons gaan hom nou 'n bietjie korter sny. Lekker op my bladsy verkeerd loop. Skeef loop. Hierdie een is definitief skeef. En I cannot allow that, man. No. No, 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 no. Petro, jy nie destijds, nou praat ek van baie lang terug, die goed verkoop wat, wat is die vroukie van George se naam? If you glue it together, Renee, then you're taking away space for a tag. So, waar ek nou kan 5.5 by whatever insert, if you're gluing it, you're actually shutting, you mark 2. So then you can only afford to put in a 6.5 for instance. Ach, a 4.5. Hierdie making memories goed, Petro. Onthou jy dit? Waar was hierdie ding? Ek het hom nog steeds. Hierdie making memories. Maar is jy ook maar made in China? Weet jy, Elise, om eerlik met jou te wees, ek praat nou van donker jare terug, het ek by Laura Dennison geleer, en dit is hoe sy dit gedoen het. So ek is nog steeds op daai prinsiep. En dit het my nog nooit geplan nie.
So as ons nou môre aangaan, ons dadelik by die albumstukke begin. Ja, die van Judy. Wat Judy verkoop. Sorry René, maar English is not the best. Jy weet mos. Okay. Ek het gedink, dalk is dit jy. Daar sy. Laat ons daai een. Toe, daai een oop. Hierdie een weer toe. Nee, Annemarie, jy het nou droog gemaak, maar achter maak seker nie saak nie. Daai is oop en daai is nou toe. So, laat hy nou maar weer ook oop wees. Moes jy nog gom, Annemarie? Daar is hy. Ons albumbladsy is klaar. O, genade, hy moet so wees. Boe, kant, boe, boe, nee, kant, kant, boe. Boe, kant. Boe, kant, kant, boe. Ok. My net gebreek, Elise. En dit was een blote, blote ongeluk. Maar ek moet vir jou sê, hy is baie, baie, baie jare oud. Nee, niemand het dit afgebyt nie. Hy het regtig daar gebreek, soos in afgebreek. Jy kan sien. Maar ja. Maar ek gaan weer een kry. Ok, julle al my goed leer reg. Elise. Ja, jy's reg. My English is only for self-defense. Nee. Renai ken vir my baie goed. Al my goed leer reg. Ek gaan net môre middag gou-gou dit doen. En
Wie is hier wat dit saam met my doen? Weet jy wat, Marie, het is een fysieke oulike tool. As jy bijvoorbeeld hy is eindelijk so lang. En hy loop nou so hier en hy loop hy al hoe dunner, so hy is baie dun aan die voorkant. En as jy wil iets oplig, is hy een Madota toolkie om mee te werk. En dis al wat vir ek om gebruik het, en toe ek om nou gebruik om net die verkeerde ding te doen. Ok, laat ek nou sien. Westcoat. Elise is baie stout. English. Ok, Lorraine, dis jy. Ok, Liana, ek praat nou van die mense wat net die cutting guide het nie. Cheryl, het jy die cutting guide? Gerselda. Nee, nie die tool nie, Aziza. This one. This is a making memories tool. Wat ek rarig opgebruik het. Ok, so jy het dit ook nie, so ek kan hom weet ek, maar het dit hom. Elise, het jy hierdie cutting guide? Jy moet gauw praat. Dit is die gratis een wat ek saam met die deck of cards gegeet, Liana, ek dink nie, jy het hom nie. O, het jy dit gekry? So, dan is het net Liana, Gerselda en Cheryl. Nee? Is jylle met my? Ja, Liana, ek het jou naam op. Maar Elise, het jy die cutting guide? Ek wil vir jylle die hierdie ding stuur met die e-pos, met e-mail, dat jy kan solang die goed sny. Ja, jy sien. Ja, Liana. Ja, waarvoor skryf jy ons name? Want jy moet ook toe. Ok, Cheryl, het jy nou hom of het jy hom nie? Geraldine, het jy die deck of cards?
Die enigste rede hoekom ek het. OK. Hoekom ek dit vra of julle dit het en hoekom ek nie net weer wild en wakker wil stuur nie is, ek het 'n vorige geleentheid vir dit ook 'n ding gratis gegee julle en julle sal nie vir my glo nie. Waar is my boek? Kyk hier. Waar is dit? O nee, dit is in die ander boek. Wat ek hom net kry. Ek wil nie hê julle moet my glo nie, gaan dit vir julle wys. Jy moet weet, hoor kwaai is Liana met jou. Kyk hier so, hierdie hele lys, plus hierdie hele lys, plus daai hele lys, of plus tot daar. Ek het verskrikkelijk baie e-mails uitgestuur en ek sien nie weer kans vir dit nie. So ek vra vir julle wat hier is, asseblief, OK. Geraldine. En Elise. OK. Ja, sy skerp vanaand soos 'n minora blyd, soos my ma sou sê. En dis 'n vreeslike lek. OK, so, vir wie gaan stuur is Liana, Griselda, Cheryl, Elise en Geraldine. OK. So julle, ek gaan vir julle nou eers nag sê. Dis nou al 8:45. Julle se mans gaan vir my begin vloek. Want ons gaan al hoe later, ons maak al hoe later klaar en ek wil dit absoluut nie hê nie. Baie dankie dat julle almal weer eens hier was. Van die katter. Lorraine, jy sal moet wacht tot na die 18de of whatever ook al, as ons lockdown klaar is. O, ok, Trudy. Ach, sies toch. Lekker slaap, Elsie B. Goed julle, dan gaan ek vereers nag sê. Ek sien julle môre middag 4:00. Yes, Renee, see you 4:00. Geraldine, jy moet dalk net vir my jou e-pos adres stuur as ek hom nie het nie. Pietro, wat van jou? Wil jy die cutting guide hê?
Ja, Lorraine Voorbels. Love you. Dankie, Trudy. Ok, ek sê dan nou maar eers nag. En ek skryf jou naam op, Petru. Ok, dankie julle. Het 'n goeie nagrus en ons sien mekaar weer môre middag 4:00. Moenie vergeet om te groet nie, Petru. Lekker slaap julle almal. Bye bye Aziza, bye bye almal.